Goeiedag julle en baie baie welkom by Kragekamer se oujaarsdag diens. Dit is my lekker om so 'n paar gedagtes met jou te deel. Hierdie is glad nie 'n preekie. Dit is ook nie 'n erediens nie, sommer net 'n paar gedagtes wat ek met jou wil deel soos wat ons 2021 begroet. Ons kan nie glo dat ons al klaar op hierdie punt van die jaar is nie, maar hier gaan ons. 2021 lê vir ons en wag met 'n klomp dinge wat voor ons lê. Maar ons is ook terselfdertyd opgewonde met wat God deur die loop van hierdie jaar ook met ons gedoen het. Ook deur teleurstellings, ook deur teëspoed, ook deur al hierdie ander ervarings van hierdie jaar wat ons gehad het, is God nog altyd konstant besig met ons hier by Kragekamer. So baie baie welkom. Ek wil sommer net so 'n paar gedagtes met jou deel soos wat ons in 2021 ingaan. Maar voor ek begin, kom ons sluit net die oë, dan bid ons saam. Here, as ons so op die vooraand is van 'n nuwe jaar, dan gee dit ons so 'n bietjie perspektief. Dit gee ons so 'n bietjie tyd om na te dink, Here, oor 'n jaar wat in baie opsigte die mekaar was. Here, en vanaand wil ons kom vra dat dit wat ons uit die woord uit gaan deel, Here, dat U ons sal kom losmaak, dat U ons sal kom skuifbaar maak, Here, dat U dit ook in ons lewens wil gebruik. Ons sê vir U dankie, Here, dat ons deur tegnologie, Here, 'n bediening kom voortsit. Here, wat nou baie wyd uitgaan na verskillende lande toe. Ons vra, Here, dat hierdie woord wat dieselfde bly, U wat dieselfde is, U wat die groot konstante is in 'n veranderende wêreld, Here, dat U ons sal help om nou te onderskei wat U met ons wil doen. Ons bid dit in U groot en heilige naam. Amen. Ek het groot geword in 'n kamer, in 'n huis. En my kamer was vol van surfprentjies en posters en rugbyspelers en daai tyd het jy nog in elke huisgenoot 'n middelblad gekry. Ek weet nie of dit vandag nog so is nie. Maar my mure was vol van sportsterre. Maar die beste deel van my kamer was dat my bed was teen aan my venster. So elke aand kon ek, as ek gaan slaap, het ek letterlik in my bed gelê, die gordyn een kant toe geskuif en dan het ek opgekyk na die sterre. Daar was letterlik nie 'n aand wat ek nie vir die sterre gekyk het nie. Ek onthou ek het gekyk in verwondering hoe sommige aande die maan geskyn het. Ek sou so oor ons buurman wat die minies was, hulle het langs ons gebly, hulle het so plat dak net soos ons gehad, so kon so lekker oor kyk. Baie goeie herinneringe wat ek het in die aand na die sterre en die wolke en die maan kon kyk. Elke aand lyk anders. Daar's geen aand wat dieselfde lyk nie. Maar dit is ook in daai intieme spasie waar ek geleer het om met God te praat. Dit was asof hierdie verwondering oor hierdie sterre en die maan en hierdie kosmos my in gesprek gebring het met God op 'n baie baie natuurlike manier. Ek onthou ek was 14 jaar oud. Nee, oud jy graad 7, so ek was 13 jaar oud toe ek vir die heel eerste keer vir my vrou gebid het. Sy gesê: "Here, wees met haar, beskerm haar." En dan sal ek opkyk na die sterre en dan sal ek vir die Here sê: "Wow, Here, van jou perspektief af kan jy haar eintlik sien. Jy weet waar sy is. Here, hou haar net veilig. Beskerm haar, Here, asseblief, wees met haar." Baie goeie herinneringe. Maar die sterrestelsel so wyd soos wat hy is, as jy nou dink 230 biljoen sterrestelsels net soos ons in wat van oos na wes strek. Sterre wat ons sien wat tot 130 miljoen ligjare weg is. Dit is mind boggling oor hoe groot God is. Een van die sterre wat die naaste aan die aarde is wat seker wat jy ook al sal van gehoor het is Epsilon. Epsilon is 'n massiewe ster. Sy volume beslaan dieselfde grootte as wat Pluto se wentelbaan om die aarde is. Kan jy jouself indink? 2.3 biljoen van ons sterre kan inpas in Epsilon se volume. En dan dink ek aan Dawid. Dawid wat skryf. Hoe het hy dit gedoen? Hoe het hy dit geweet? Dawid wat die volgende skryf. Ek lees dit vir jou uit die Message. Dit sê vir my mooi. Hy skryf daar in Psalm 19. The heavens declare the glory of God. The skies proclaim the work of his hands. Day after day they pour forth speech. Night after night they display knowledge. Hierdie ongelooflike gedagte dat hierdie grote God besig is
om met ons te werk. Elke aand is daar een nieuwe heilige productie van Godse grootheid. Al wat jy hoef te doen is op jou gras te staan en jou eerste kaartjie te koop. Elke morgen as die son opkom, dan sal een nieuwe productie wat die Here weer wys. Hier is een nieuwe productie om die grootheid van my goedheid in die wereld te wys. Ek en my kleindogtertjie nou en my ma het 'n liefde vir die sterre. So ons het sterre apps op ons foon, so ons kyk waar is wat se sterre. En ons kan vir ure lank besig wees met sterre. En elke keer as ek na die sterre gekyk het saam met hulle twee, dan gaan slaap ek rustig. Want is asof ek, as ek na die sterre gekyk het en ek het besef hoe groot God is, dan lyk my probleme ewe skielik soos molsope. Sien, dis wat gebeur as jy in die grootheid van God kom. As jy in verwondering staan van God se grootheid, dan is het asof jou probleme perspektief kry. Jou probleme lyk ewe skielik net niks seggend as jy kyk na hierdie groot kosmos. Een van die stories wat ek raak gelees het, so rukkie terug, is 'n boek wat gaan oor Einstein. En Einstein wat vir Albert Einstein nou, nee, wat vir sy studente gevra het, wat denk julle, kom ons praat oor die moontlikheid dat God bestaan in hierdie wêreld. En hy het vir hulle gevra, wat denk julle, hoeveel kennis het ons? As jy dink aan al die kennis wat beskikbaar is in die kosmos, hoeveel van daai kennis is tot ons beskikking? En die studente het so 'n bietjie gedink en het gesê, nee, hulle dink so 2% van alle kennis het ons tot ons beskikking. Einstein het hulle so gekyk en gesê, hy persoonlik dink dit is baie te veel, maar kom ons werk met die voorveronderstelling dat alle kennis wat ons het as mense, die gesamentlike kennis, so 2% is van die totale kosmos. Toe vra hierdie vraag vir sy studente wat gehuiwer het of God bestaan, toe sê hy, is dit dan nie moontlik dat ons God sal vind in die ander 98% van kennis nie? Sien Einstein wat gesê het, weet jy wat, hierdie God is so groot, tot 'n groot mate is baie van wat die Here is, en van God se goedheid en grootheid vir ons so onbekend, so onbereikbaar. Nog een man wat my in my groot word daar geïnspireer het, is die wereldbekende Stephen Hawking. Nou, baie van ons allemaal weet wie hy is. Hy was die man wat gewerk het met relative theory en ook dan nou wiskundig bewys het dat 'n black hole een werklikheid is. Later in sy lewe het hy toe siek geword en hy het 'n syndroom gekry wat hom verlam gelos het vir die res van sy lewe. Later het hy ook sy spraak verloor. En deur al hierdie prosesse het Stephen Hawking sy verhaal steeds aan die wêreld bekend gemaak. In 1979 het hy in 'n artikel gesê dat hy moes aanleer om al hierdie wiskunde nou in sy kop te doen. So hy het hierdie groot wiskunde somme gedoen tot op die 5de desimaal uit sy kop uit. Maar hy sê, dit is nie wat belangrik is nie. Hy sê, wat mense moet weet van sy storie, is dat sy siek word, het hom verskriklik baie gehelp. Hy sê, want voor hy siek geraak het, het hy 'n lui lewe geleef, hy het nie sy volle potensiaal ontwikkel nie, hy het baie gedrink, en toe gebeur hierdie siekte met hom, wat hom verlam en spraakloos los. En hy sê, die oomblik toe dit gebeur, toe verander sy lewe. Hy skryf in hierdie artikel, skryf hy die volgende, hy sê, when one's expectation are reduced to zero, one really appreciates everything that one does have. Hy sê dat hierdie siekte het gemaak dat hy anders kyk na sy lewe. Hy sê hy het besef al die dinge wat hy het. Hy het besef dat, weet jy wat, hierdie lewe en elke oomblik wat ek het is eintlik waardevol. Hy skryf dat tyd saam met sy kinders het kosbaar geword. Hy sê elke ete aan tafel saam met sy familie was vir hom soos uitsonderlike wonderwerk. Wat gebeur as ek en jy die teëspoed en die uitdagings van hierdie wêreld nie begroet? Wat gebeur met ons? Ons mis miskien die fynere dinge in die lewe. Sien, wat ek deur Stephen Hawking se storie vir jou probeer oopbreek is dat binne teëspoed is daar 'n geweldige hoeveelheid goeie dinge wat uit teëspoed uit kan kom. Dit het die potensiaal om iets in ons los te maak. Iets niets. Iets waardevol. En ek en jy word geroep as Christene
om nou in hierdie 2021 wat vir ons voorlê, om aan te pas, om te groei. Sien, aan die einde van 'n storm is daar net twee uitkomste. Die een uitkomst is of jy het gegroei, of jy het die pad byster geraak, of jy het iewers verlore gegaan. Iewers het jy iets misgedoen, en dit is wat Jakobus vir ons probeer sê, die Jakobus teks sê vir ons, dat teespoed is nie noodwendig so slegte ding nie. Ek en jy moet anders begin dink oor teespoed. Hy skryf die volgende, in Jakobus 1 sê hy, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Want, soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dat julle in staat om te volhard. En die volharding moet end uit volgehou word, sodat julle tot geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkoming. Daar is 'n teorie in die wetenskap. Hulle noem dit adversity theory, of dan nou teespoedteorie. En wat teespoedteorie beteken, is dat 'n wêreld sonder teespoed is nie volhoubaar nie. Dat sê elke liewe lewende facet van hierdie wêreld het nodig om op een of ander moment of in een of ander seisoen van daai lewende wese se bestaan het nodig om teespoed te beleef vir die doel van oorlewing. Toe teespoedteorie ontwikkel is, het hulle gekyk na die Amazone. En in die Amazone het hulle agtergekom dat bome val net om vir geen rede nie. Daar's hierdie massiewe bome wat vir jare staan en dan ewe skielik dan val hulle net om. Hulle is nie dood nie, hulle is nie siek nie, hulle bekeer niks. Toe hulle begin navorsing doen, toe kom hulle agter dat hierdie bome, omdat die water so volop is en die grond so vrugbaar is, het letterlik nie hulle wortels diep genoeg in die grond ingesak om regop te bly nie. Hulle het letterlik omgeval omdat hulle nie genoeg teespoed beleef het of trauma beleef het om te groei sodat hulle wortels dieper kan gaan nie. En in dieselfde oogpunt, as ons daaroor dink, dan gebeur het met die kerk ook. Jy sal hoor dat in lande waar 'n trein wat vir 5 minute laat is, en mense so kwaad is, hierdie trein is laat, en wat daai story dan nou op die voorblad van hulle rapport verskyn, dis hierdie groot tragedie, hierdie trein is 5 minute laat, waartoe gaan die wêreld? Jy sal ook agterkom in daai lande is daar geen geloof nie. Jy sal agterkom dat daar is geen kerk nie. Hoekom nie? Want die kerk is nie nodig nie. Dit is nie nodig dat ons in God glo nie, want ons is self aangedrewe. Die vervolgde kerk is 'n ander storie. Die kerk wat teespoed het, die kerk wat moet groei, die kerk wat oor hierdie turbulentie van hierdie wêreld moet oorkom, is die kerke wat groei. Dis daar waar Christendom in sy volle rykdom groei. Ek en jy moet vir mekaar, soos wat ons in 2021 ingaan, moet ons vir mekaar sê dat teespoed en geloof is twee goeders wat nie losgemaak kan word van mekaar nie. Hierdie twee entiteite het mekaar nodig. Geloof het teespoed nodig om te groei. Ek en jy word geroep om te groei. As ek en jy 2021 wil begroet op 'n goeie voet, dan moet ons vir mekaar sê, ons verwelkom hierdie teespoed. Teespoed is nodig vir ons om geestelik en spiritueel en emosioneel geestelik volwasse te groei, sodat ons kan groei. Sodat ons 'n nuwe werklikheid in hierdie wêreld kan sien. Sien, dit is daar waar jy by jou kind se siekebed staan, dit is daar waar jy positief toets, dit is daar waar die wêreld, die mat onder jou uitgetrek word, wat dit wat jy sê jy glo, dis daar waar jou geloof in jou hart verdiep. Dis daar in daai posisie wat jou belydenis van jou lewe en dit wat jy glo nie meer net woorde is nie, dit word geloof. Ek kyk op na die berge. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde geskep het. Dis daar waar geloof groei en verdiep en groei sodat jy afhanklik van die Here kan begin leef. Is dit so, dat ek en jy uitgedaag word in 2021? Verseker. Is dit die Here wat hierdie teespoed oor ons bring? Is dit die Here? Ek dink tot 'n mate, miskien is dit. Miskien is dit God wat hierdie teespoed oor ons bring, met die doel om ons te wys dat ons van geen ander ding afhanklik is behalwe van Hom nie.
Hoor wat sê Paulus as hy skryf in Romeine. Hy skryf, dit is echter nie al nie. Ons verheug ons ook in swaar kry, want ons weet swaar kry, kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop. Miskien nog meer direk, Jesus se eie woorde, maar iemand, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg, want wie sy lewe wil behou, sal dit verloor, maar wie sy lewe terwille van my verloor, sal dit terugkry. Paulus skryf dat ons toegewyd, gedisciplineerd en moet verdiep in ons tafheid. Ons moet taf raak, ons moet sterk raak, sodat ons 2021 kan begroet. Matteus 10 sê net mooi die teenoorgestelde, die ander kant van die muntstuk sê hy, maar weet jy wat, die gemaklike ouens, die ouens wat alles het, wat op hulle self aangedrewe is, vir hulle is hierdie koninkryk amper onbereikbaar. Begroet 2021 met die wete, dat teespoed en geloof mekaar kom ontmoet. God het alles in ons leven in plek gesit, zodat ons deur hierdie turbulentie van die leven kan gaan, zodat ons aan die ander kant kan sê, maar ek besef nou wat het is om afhankelijk van God te leef. As jy denk aan Jesus, Jesus het glad nie die disciples gepamper lang nie. As jy denk aan hulle sundowner trip op die see van Galilea, of aan die 5-ster verblyf van Daniel saam met die leeuws. As jy dink aan Abraham en Moses en die uitdagings wat hulle in die gesig moet vind. As jy dink aan Maria, Jesus se ma, engel kom na haar toe sê, nou moet jy glo, jy kry 'n kind. Dink aan Esther. Dink aan die vrou by die put. Chaos is deel van die lewe. Dit is deel van geloof. Dit definieer ons nie, maar dit help ons om afhanklik van die Here te leef. Waar teespoed en geloof mekaar ontmoet, daar word geloof gegroei. Mag 2021 vir jou 'n plek wees, wat jy nie met lou warm geloof in hierdie jaar instap nie, maar mag jy leer om geestelik taf te wees en volwasse te groei. Ek en jy is in 'n geestelike oorlog, waar mense uur vir uur hoop verloor. As jy afry in Kaapweg en jy sien die koerantopskrifte teen die mure wat sê, die wêreld is gone. En daarom het die Here my en jou nodig om geestelik volwasse te wees, geestelik afhanklik te wees van dit wat hy met ons wil doen. Hy sit ons op 'n geestelike treadmill sodat ons kan sterker word. Maar om gemaklik, huiwerend en terughoudend te wees in 2021, gaan beteken dat ons nie die stamina gaan hê om aan die kant uit te kom nie. Mag ek en jy deel wees van die hoop, mag ek en jy deel wees van die lig vir die wêreld. Mag ons leer wat dit is om afhanklik van die Here te leef. Ek wens jou net die mooiste jaar toe. Mag die Here jou seën. Ek wil vir elkeen baie baie dankie sê wat deur hierdie jaar met ons geloop het. Daar is soveel mense wat met ons geloop het en die pad saam gemaak, die reis saam in die Here se teenwoordigheid gemaak het. Ek wil vir jou dankie sê. Dankie kraggekamma, dankie vir hierdie tuiste wat julle vir ons ook geskep het as leraars en as span. Ek is seker Niki en al die ander, Albert en Reinou, ons is opreg dankbaar vir julle. Dat ons die voorreg het om 'n lig vir die wêreld te kan wees. Dankie vir al julle donasies. Ons is ongelooflik dankbaar vir die Here se werking en bo alles bely ons dat die Here is nie klaar met ons nie. 2021 lê voor ons en die konstruksie wat God met ons wil doen lê voor. So mag jy uitsien daarna om deel te wees van ons gemeente, hou aan om te groei en te glo, en mag die Here jou ryklik seën vir jou en jou familie. Kom ons sluit die oor en bid ons saam. Here God, ons begroet nou 'n nuwe jaar. Ek wil vir u vra, Here, dat u ook met ons sal wees as ons hierdie nuwe jaar ingaan. Ek wil bid vir elkeen wat hierdie uitsending kyk, Here, ek wil vra dat julle sal vashou en sal seën. Here, dankie dat ons kan weet dat teespoed is nie meer nou 'n struikelblok nie, maar dit is 'n boublok, Here, om in afhanklikheid van u te groei. Ons sê vir u dankie, Here, vir u grootheid en u liefde. Ons bid dit in u groot en heilige naam. Amen.